lees vir julle saam in Handelinge die 3de hoofstuk, baie bekende gedeelte. Maar ek glo dat die Here vanmôre vir my en vir jou elkeen 'n woord het, soos ek afgesonder het. 'n baie bekende gedeelte. Gedeelte wat ons baie keer op fokus wanneer ons oor Petrus praat. Wanneer die naam Petrus genoem word, dan is dit by herhaling die man wat op die water geloop het, maar wat ook gefaal het en gesink het. Die een wat ongelowig was dan. Die een wat die Here verloon het. Wat 3 keer gesê het, nee, ek ken hom nie. En volgens die evangelie van Johannes 3 verskillende mense. Die laaste keer aan die familielid van Malchus, wie sy oor hy afgekap het hy gesê, nee, ek ken hom nie. Dit is die Petrus wat ons dan ken, en dan hierdie gedeelte. By kerkkringe is dit Petrus dan ook nou die eerste paus. Omdat die Here vir hom gesê het, op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Maar dit was nie op Petrus nie, dit was op die verklaring wat hy gemaak het dat Jesus die Seun van God is. Daarop is die kerk gebou, nie op Petrus. Op die verklaring dat Jesus Christus die Seun van God is. En ek wil vanmôre 'n bietjie stil staan by hierdie gedeelte, die ander gedeelte hoe ons Petrus leer ken. En Petrus en Johannes het saam na die tempel opgegaan, op die uur van gebed, dit is die 9de uur, is omtrent min of meer 3 uur die middag. En daar is 'n sekere man aangedra, wat van sy geboorte af krepeel was. As ons verder lees in die 4de hoofstuk, die 22ste vers, sê hy, dat hierdie man was 40 jaar oud. En van sy 40ste, van die begin van sy geboorte af, was hy verlam. Van geboorte af. En sy familie het hom elke dag gebring na hierdie skone poort. Skone poort wat ons nie eers kry presies waar dit was nie, maar dit moes by die tempel gewees het. Daar is nie 'n skone poort in die argiewe of op enige ander plek. Behalwe dat ons weet, dit is omtrent die ingang van die tempel waar hulle gaan bid het. Om almoes te vra van die wat in die tempel ingaan. Toe hy sien Petrus en Johannes die tempel wou binnegaan, het hy hom almoes gevra. Petrus, saam met Johannes, het hom stip aangekyk en gesê, kyk na ons. En hy het sy oë op hulle gehou, in die verwagting dat hy iets van hulle sou ontvang. Maar Petrus sê, silwer en goud het ek nie. So die man kyk na hom om iets te ontvang. Petrus sê, ek het niks om vir jou te gee in rand en sent nie. Ek is nie 'n ryk man nie. Ek is nie iemand wat vir jou kan geld uithaal nie. Maar wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus die Nasareëner, staan op en loop. Sê wie ja. Nou het ek my slag gebring. Dan maar weer amen. Toe gryp hy hom in die regterhand en rig hom op. En onmiddellik het sy voete en enkels sterk geword. En hy het opgespring en gestaan en rondgeloop en saam met hulle in die tempel ingegaan, terwyl hy rondloop en spring en God prys. Kan julle die sonnaskoolkoortjie onthou?
Walking and leaping and praise the Lord. Onthou julle? Walking and leaping, is nou nie my weergawe. En die hele volk het gesien hoe hy daar loop en God prys. En hulle het hom erken dat hy was, dat het hy was wat by die skone poort van die tempel gesit en bedel, om te bedel. En hulle is vervul met verwondering en verbasing oor wat met hom gebeur het. En toe die krepelman wat genees was aan Petrus en Johannes vashou, het die hele volk uitermate verbaas na hulle gehardloop in die pilaargange van Salomo, wat Salomo sin genoem word. En toe Petrus dit sien, sê hy vir die volk, Israeliete, waarom is julle hieroor verwonderd? Of waarom kyk julle ons so aan, asof ons deur ons eie krag of godsvrug bewerk het, dat hy loop? Soos ek sê, wanneer ons na Petrus kyk, dan is daar 'n geskiedenis van Petrus waar ons partykeer maar net so glimlag oor hierdie man. So 'n bietjie, Petrus, jy maak verklaringe en dan die volgende oomblik is dit oor jou wat die Here sê, Satan gaan weg agter my. Hy is die ene wat die swaard trek en die ore afkap wanneer hulle Jesus wil gevange neem, en dan is dit hy wat verloon aan diensmeisies en elkeen wat hom vra voordat die haan kraai. Maar ek wil vanmôre wil ek uitroep en sê, Petrus is vir my die Dawid van die Nuwe Testament. Sien, Dawid was ook so reël. Daar was nie aan Dawid 'n aanhangsel van hy is nou hierdie of daardie persoon nie. Hy was maar net 'n mens wat op die uiteinde sy foute kon erken en wanneer hy geval het gesê het, Here help my, en dan weer opgestaan het. En dit was as gevolg van hierdie feit dat hy net absoluut opreg mens was voor God, dat die Here op die uiteinde aan hom openbarings kon gegee, wat hy geen ander profeet meer kon vertrou het nie. Dit is aan Dawid wat die Here geopenbaar het dat die woorde aan die kruishout sou wees. Dit is aan Dawid wat hy geopenbaar het dat hy nie in die doderyk sal bly nie, maar sal opstaan, dat die Here hom nie daar sal los nie. Dit is aan Dawid wat God gaan geopenbaar het dat die geregtigheid en my eie waarheid mekaar sal ontmoet aan die kruishout van Golgotha. Dis aan Dawid wat die Here al geopenbaar het dat Jesus Christus van die begin af daar was. Dit was aan Dawid wat geopenbaar was dat die Gees van God 'n werklikheid was, wat hy bid en sê, neem die Gees van die Here net nie weg van my nie. Dis Dawid wat val, maar dis Dawid wat weer opstaan. Dis Dawid wat foute maak. En Petrus word vir my hierdie reël mens van die Nuwe Testament. 'n Simon wat 'n riet was wat deur die wind rondgegooi word. Soos Jakobus dit beskryf, 'n boot wat op die see rondgewankel word sonder dat hy 'n anker het. Maar op die uiteinde van die dag is dit hierdie Petrus wat by Jesus kom en hy sê vir hom, jy gaan nie meer 'n riet wees nie. Onmiddellik sien die Here in hom iets raak. Soos met Dawid. Dawid wat maar net 'n herder was, Dawid wat sy ouers hom nie eers mee raak gesien het en sy broer vir hom gelag het die Here iets ingesien, en daarom het hy gesê, Dawid, jy's nie herder nie, jy gaan 'n koning wees. Daarom sê hy vir Petrus, jy gaan op die uiteinde van die dag 'n rots wees en nie 'n riet nie. Ek noem jou nou Petrus. Dis Petrus, dink daaraan, wat die stem van God geken het.
Want op die berg van verheerliking, waar Petrus en Johannes is, hoor hy hoe God sê, hierdie is my seun, in wie ek welbehaag. Hy hoor die stem, hy herken, en ek sê vanmôre, met alles wat in my is, as daar een persoon is, ja, Moses en so aan hoor, maar as daar een persoon is, wat dadelik sal omdraai, as hy die stem van God hoor, is dit Petrus. 'n eenvoudige man, met 'n klomp foute, 'n eenvoudige man, wat faal, is op die uiteinde van die dag, die een wat die stem van God gehoor het. Dit is Petrus wat 3 maal verloon het, maar 3 maal die vraag gehoor het, het jy my lief? Dit is Petrus en Johannes wat van die eerstes was wat by die graf van Jesus Christus gekom het, wat hom lewend gesien het. Dit is Petrus wat dan, omdat hy die gees van God ontvang het, op Pinksterdag kan opstaan en sê, hierdie is die dag wat Joel van geprofeteer het, die eenvoudige visserman, die man wat 'n riet was, die ene wat soveel dinge gedoen het, wat die Here ook maar net oor geglimlag het, is die man wat op die uiteinde van die dag opstaan en preek, en 3000 mense kom tot bekering. Hierdie Petrus is die man wat sê hy het op die dak gesit en hy het 'n droom gehad wat die Here weer aan hom verskyn het, soos aan Paulus, weer aan hom verskyn het, soos aan Johannes, nadat hy opgestaan het uit die dode uit, en 'n verklaring maak wat Petrus en Petrus alleen kan neerskrywe. 'n ondervinding in die diepste van God se plan kom hy, en hy openbaar dit aan Petrus. So dit is nie net die Petrus wat op die water loop en sing, dit is nie net die Petrus wat verloor, dit is 'n Petrus wat in die diepte van sy wese, in die diepte van wie hy is, 'n ondervinding met God gehad het, en met hom kan praat en met hom kan deel. Gaan lees net wat staan in die eerste en die tweede boek van Petrus. Gaan kyk na die openbaringskennis wat hy daar deel. Hy kan nie self skryf nie, hy het Silvanus nodig om dit te skryf in Markus, want hy self kan nie, hy is nie geletterd nie, maar wanneer hy praat en vir hulle neerskryf, is dit hy wat sê, ons is 'n koninklike priesterdom, ons is 'n nuwe geslag, ons is nie, dit is hy wat in die 3de hoofstuk sê, hierdie openbaring gehad het, soos wat die Hebreërs skrywer gehad het, waar Jesus in die doderyk ingegaan het, en hy die evangelie gaan verkondig, hy hulle laat tot bekering kom wat in die dae van Noag verlore gegaan het en nie ag gegee het op die evangelie. Die openbaringskennis wat Petrus gehad het, was iets wat jy nie sommer net optel deur 'n paar dinge wat gebeur nie. Dis 'n eenvoudige man wat reël is voor die Here, wat opreg is, wat net hy is, wat die Here op die uiteinde van die dag kan vertrou. En wanneer ek kyk na hierdie wonderwerk wat gebeur, is hierdie wonderwerk oor 2 hoofstukke beskryf. Jy sien die gevolg van hierdie wonderwerk. Die gevolg daarvan, dat hy gaan stilstaan by 'n verlamde man, nie beplan nie. Hy het nie probeer om shine te vang nie, verskoon nou my woord. Hy het nie probeer om te kyk, wat hier is ek. Hy het gegaan om hom te verootmoedig voor die Here. En hy sien iemand hier, wat bedel vir geld, en hy sê, ek het nie geld nie, maar wat ek het is Jesus Christus. En die gevolg van hierdie oomblik wat hier gebeur het, is sy prediking laat 5000 mense tot bekering kom. Dis die inleiding van 'n prediking, van 'n uitreik, van 'n evangelisasieveldtog, wat 5000 mense tot bekering kom. Dis die inleiding van 'n gebeurtenis wat hy in die tronk beland, hy en Johannes,
waar die engel in die nag die deure oopmaak, en as die soldate kyk, dan is hy weg, en dan vra die hoëpriesters en almal wat hom gevange geneem het, waar is hy dan? En dan is hy weer terug in die sinagoge, hy is weer besig om te preek. Hierdie is die inleiding van 'n ondervinding wat hulle gehad het, van 'n engel wat verskyn het, om hierdie groot wonder te doen, dat die wêreld daar rondom weet, dat Jesus Christus is die Seun van God. Dis die inleiding van waar hulle verskyn en dan sê, vir wie moet ons meer gehoorsaam wees? Aan God of aan die mens? 'n verklaring wat ons vandag nog maak. 'n reaksie van Gamaliel, wat hy gesê het, as hierdie van God is, sal dit bly staan, as dit nie is nie, sal dit nie aangaan nie. Ons gebruik dit vandag nog, hier in hierdie gedeelte, waar hy begin het, om te sê, silwer en goud het ek nie, is die begin, 'n eenvoudige man, wat sê, ek het niks, maar ek het Jesus. Maar ek wil bietjie na die ander kant toe gaan kyk. Dit is vir my, want die man is 40 jaar oud, dink nie is toevallig. Dit is vir my so asof daar 'n woestyntydperk verby is vir die kerk van die Here. Want die hartseer wat ek lees in die eerste paar verse van hierdie gedeelte is, dat hierdie ouers, of hierdie mense, of hierdie gesin, hierdie familie, elke dag gekom het tot by die tempel, en dan hierdie man by die poort van die tempel sit, sodat hy kan bedel. En wanneer die gebedsgeleentheid, of die diens, of die prediking, wat dit ook al mag wees, en hoe dit ook al gewerk het, verby is, het hulle weer gestap, en hulle het hierdie man opgetel, en hom weer so huis toe gevat. Maar wanneer ek dan sien, in alles wat hierdie inleiding, en 5000 kom tot bekering, is dit nie net een wonderwerk wat gebeur het nie. Daar is baie wonders wat die disippels gedoen het. Daar is nog baie wat Petrus gedoen het. Daar is baie wat Paulus gedoen het. Daar is baie oral, maar daar is 'n spesifieke een wat geskryf word, en die gevolge daarvan is dat soveel duisende tot bekering kom. En ek wil vanmôre in die naam van die Here sê, hierdie is 'n begin in 'n lewenssprekende ervaring, wanneer Petrus sê, dit help nie, jy sit by die poorte, wanneer jy 'n krisis het, nie kom in die kerk in. Skielik is daar 'n verandering wat gebeur het, daar was 'n tradisie, daar was 'n manier wat hulle dit gedoen het, maar hier kom hy en hy sê, kom laat hier die hele ding verander, want 5000 kom tot bekering, kom laat hier die hele saak verander, kom ons vat hier die krisisse na Jesus toe, want Jesus self het gesê in Johannes, van nou af sal julle bid in my naam. Ek en jy doen dit te veel. Ek voel partykeer ons in die kerk het op 'n plek gekom wat jy ons krisisse en probleme en verlamdheid so koester. En ons bring dit tot by die deur van die kerk. Ons kom in en ons loof die Here en ons prys die Here. En as ons uitstap, dan tel ons dit weer op en vat dit huis toe. En ek wil vanmôre in die naam van die Here sê, is dit nie nodig dat jy daar na die deur toe stap en jou krisis inbring en glo dat God jou probleem kan oplos. Wat dit ook al mag wees. Al is dit 40 jaar van verlam, al is daar geen hoop nie, al is dit 'n gewoonte, al is dit nou al so, dat jy dit aangeleer het, dat almal dit weet, want hulle sê, almal het dit herken, almal het dit geweet, almal het daaroor gepraat, want toe hy aan Petrus hulle vashou, het almal dit gesien, en hulle het begin hardloop, want hulle het herken, dat hierdie probleem, hierdie krisis,
Jesus, hierdie saak is opgelos. En in die kerk van die Here praat ons meer oor die probleem as wat ons praat oor die antwoord wat die Here vir ons kan gee. En ek glo met my hele hart dat ons vanmôre nog die geleentheid het, as die Here Israel deur die woestyn kan vat en hulle in die beloofde land, al hierdie 40s wat ons so ken, deur al die tye waar die Here gepraat het, kan ons vanmôre sê, dat Petrus het eintlik die verklaring gemaak, en op hierdie rots, hierdie feit, dat Petrus gekom het en geglo het, en gesê, dit baat nie meer jy sit net, daardie man het gehoor hoe hulle sing, hy het gehoor hoe hulle bid, hy het gehoor hoe die lofprysinge en al die dinge gaan, hy het alles gehoor, maar hy het dit nie ervaar nie, en ons het baie keer bid ons oor die probleme, maar ons glo nie dat God dit kan oplos. Amen. Ons bring dit daar by die deur. Dan sê ons, wag net hier. Ek wil net die Here so 'n bietjie gaan loof en prys. Dan eer jy die Here, jy voel beter, jy voel sterker. Ja, dalk deel jy dit met enigiemand wat hier rondom jou is, en ons bid vir mekaar en ons al, maar ons het nie meer die geloof en die vaste vertroue, dat as ons na die Here toe gaan, kan hy 'n krepelman gesond maak. Nee, deur my nie. Ek het nie 'n antwoord nie. Ek weet nie meer nie. En hier is 'n man wat so reël is, dat hy net sê, ek weet nie wat om vir jou te sê nie. Ek weet nie wat om vir jou te doen nie. Al wat ek kan sê, is hier is die Here. Miskien het jy nodig dat jy die naam van die Here sal uitspreek. Nie net daar by die deur los. Want dit is lekker, ons kan vir 'n oomblik so 'n bietjie daarvan vergeet. Ons kan 'n oomblik, kan ons dit so 'n bietjie een kan stel. So 'n oomblik kan ons sê, okay, dat ek net hierdie week en hierdie maand en hierdie jaar se probleme net so 'n bietjie in kan sit, want ek wil die Here loof, terwyl die Here vanmôre wil sê, bring dit, want ek kan dit vir jou oplos. Silwer en goud het ek nie, maar in die naam van Jesus Christus. Glo jy dit nog? En kan ons maar, soos die Sondagskool, want toe ons in die Sondagskool, ek onthou dit nog so goed, dan vir Woordburg, as ons so gesit het, jy het so gesit, graad 1, graad 2, staan het 1, staan het 2, so in die banke, tot heel agter, en dan die onderwyser so by jou gesit, en dan het ons eers saam gesing, vanmôre toe Jan weer so sweets uitdeel, toe dink ek aan al die ooms, en die ou ooms, het sy 'n pink sweets uitgedraai, kan jy onthou, wie was sy naam? Ja, vir almal sulke pink lekkertjies gegee het, om van aarde. Maar weet julle wat, toe ons dit gesing het, toe ons dit geglo. Kan julle dit onthou? Kan jy onthou toe ons dit gesing het, was daar geen twyfel nie. Ons as kinders wat gesê het, liewe Jesus kan alles doen. Ons het daai tyd, het ons gesê, ag ons kan maar enige liedjie sing, ons kan maar enige, want ons het 'n geloof gehad, vas in die Here. Ja, as 'n 10-jarige seun vasgeglo het in die doping van die Heilige Gees, vasgeglo het as 'n jong seun, en die Here vertrou het vir alles wat gebeur het. Ag ek kan onthou dat ons gebid oor die snaakste goed vanmôre, stuur Stefanie my 'n hondjie het vanmôre gekraam, daar's nou 4 hondjies, 2 is dood, en sy sê, kan ons bid vir die hondjie? Ek sê, ja, ons kan bid vir die hondjies. Kan ons nie weer teruggaan en vir hondjies begin bid nie? Julle verstaan wat ek bedoel? Want ons is partykeer so vasgevang, miskien vir 40 jaar lank, dat ons dit by die deur los, en hoop daar's almoses. Maar ek wil vanmôre verklaar en sê, goud en silwer het ek nie, maar in die naam van Jesus Christus, en elke krisis van ons lewe, van elke probleem in jou lewe, elke tekortkoming in jou lewe, ek glo dat die Here van Petrus, ja, daar is tye wat hy gevou het, daar is tye wat hy geval het, daar is tye, ag, wat alles verkeerd geloop het, maar hoe, hy het een ding gehad, is hy dit in God geglo, met sy hele hart en sy wees.
En ek wil vanmôre in die naam van die Here sê, kom ons gaan haal ons probleem by die deur. Miskien het jy dit so weggeberg dat jy nie eens meer kan onthou nie. Dat jy so vrede gemaak het met jou omstandighede. Maar ek weet dat in die naam van die Here, Jesus van Nazareth, kan hy vanmôre vir jou doen, voor ver bo wat jy kan bid of dan. En die Here sien vanmôre in jou, wat niemand anders sien nie. Soos hy in Dawid gesien het, so het hy in Petrus gesien. Nou Petrus was miskien vuil en vol visreek en ag ek weet nie wat, hoe het hy by Jesus uitgekom, hoe het hy gelyk toe hy by Jesus gekom het nie, en sy neef het hom gebring, maar as hy gekom het, daar by die Here, en die Here sê, ag jy is nie meer 'n riet nie, jy is nou 'n rots. En dit gaan 3 jaar vat, dit gaan 3 jaar vat voor jy dit besef, maar daar gaan 'n dag kom wat jy instap en sê, ja, Petrus is nog miskien, ag is daar 'n ding wat nie lekker is nie, maar op die uiteinde van die dag, weet ek Jesus van Nazareth kan. Jy nie vanmôre jou krisis gaan haal wat jy so wegbeer en dit vir die Here gee. So jy kyk maar na my. Jy kyk maar na my veral so lank wat jy my aflag. Dat jy vir my een kant gooi, jou duiwel, my oor en oor vertel jy is nie goed genoeg nie. Maar Petrus sê ek is 'n koninklike priesterdom. Uitverkore geslag, 'n heilige volk. Soos Dawid goed gesien het, het Petrus gesien, net omdat hy nederig voor die Here was. En dit is wat ek vanmôre bid vir elkeen. Buig jou hoofde vanmôre en sê, Here, wat jou krisis ook al mag wees, dit lê daar by die deur van die kerk. Ek bid so lank al daaroor. Ek dra so lank al hierdie las. Ek bring dit so lank al saam. En ek sit dit elke keer maar net neer. Ek sit dit maar net neer. Hoop dat daar 'n almoes is. Hoop dat daar ergens maar net hoop is. Maar vanmôre wil ek sê, nie in my naam, nie in wie ek is nie, maar in wie die Here Jesus Christus is. Die van Nazareth. Jesus ons koning. Here, U kan vanmôre in alle omstandighede 'n verskil maak. Ek wil weer soos 'n kind glo. Ek wil weer teruggaan daar in die sonneskool, toe ons maar gesing het. Wat het ook al mag gewees het, en ons het dit geglo met ons hele hart, want ons het geglo soos 'n kind, maar intussen het ons slim geword, Here. Intussen het ons te veel vertrou op ons eie. Ons het staat gemaak oor ons eie gedagtes. Ons het planne gemaak oor ons eie maniere. Ja, ons het gedink, hierdie is maar die manier wat God sal werk, of daardie is 'n manier wat God sal werk. En hier is 'n verlamde man, hier is 'n verlamde omstandighede, hier is vir soveel jaar al die omstandighede, maar ek weet, soos ek weet, dat die Here vanmôre vir my kan. En ek spreek lewe oor elke dooie omstandighede in hierdie gemeente, oor elke siekte, elke moedeloosheid, elke gebrokenheid, in die naam van Jesus Christus, nie op grond van wie ek is, op grond van wie een van ons is nie, maar op grond van dit wat Jesus Christus kan doen. Goud en silwer het ek nie, maar jy hoef nie meer langer hier te sit nie. Net soos die psalmdigter sê, toe die Here die lot van Sion verander het, was ons bly. Dit was soos asof ons gedroom het. Dis net God wat dit kon doen. Sien, die heidene het gesê, die Here is goed vir julle gewees. En ek profeteer vanmôre, ek roep uit dat elkeen wat rondom jou is, wat sien hoe lank jy hierdie las dra, wat miskien weet van jou las, sal op die uiteinde kom en sal getuig, die Here was vir jou goed gewees. Ons kan getuig en sê, die Here het jou aangeraak.
en dat jou saak verander en vernuwe, soos wat net God kan. En ons eer U daarvoor. Ons loof U daarvoor. As jy dit saam met my glo, staan op en hef jou hand op en sê, Here, ek glo vanmôre in die naam van die Here. Ek gaan haal in die geloof hierdie krisis, hierdie probleem, hierdie saak. En ek weet, Here, U kan vanmôre vir my die verskil maak. Sê vir die Here dankie. Loof die Here vanmôre, prys sy naam. Ons maak die naam groot, Here, en ons weet, vir my is dit onmoontlik, vir hulle wat rondom ons is dit onmoontlik, vir die mense is dit onmoontlik. Al ons planne het gefaal, ons het gedink, maar Here, ons gee dit vanmôre vir U. Kyk na my, ek het niks, maar Jesus het alles. Jesus het vanmôre alles. En ek spreek vanmôre lewe, in elke besigheid, in elke saak, in elke krisis, vanmôre in elke omstandighede, elke werksituasie, in Jesus naam. En hierdie gaan maar net 'n intree wees. Dis 'n inleiding van baie wat tot bekering sal kom. Dit gaan 'n inleiding wees van wat God gaan doen in die nag as jy in die tronk sit. Het gaan 'n inleiding wees vir hulle wat kom en sê, hoe kan jy? Dan gaan ons sê in die naam van Jesus Christus. Nie in ons eie kennis nie. Ja, ek is 'n eenvoudige visserman, maar hulle sal getuig van die wysheid en die kennis van God wat gaan gebeur. Ja, die profete sal sê, as hierdie van Jesus is, maar dit nie waag om dit stil te maak nie. Want Jesus is die antwoord. Gaan die inleiding wees, die begin wees in elkeen se lewe, van die krag van God geopenbaar in omstandighede. En ons sal sien hoe die lot gaan verander. Die mense sal in die pilaargange van Salomo begin jubel en sal juig. Daar gaan 'n koordans wees, daar gaan 'n blydskap wees, en elkeen wat glo dat sy probleem nie meer hoef te lê by die deur, maar kan inbring en kan lewe spreek in die naam van Jesus Christus. Ek is verlos, maar nie deur silwer. Ek is vrygemaak deur die bloed van Jesus Christus. Ek is vry, want Jesus maak my vry. Eens was ek, verlore, moedeloos, maar ek glo dat die Here my kan vrymaak. Ek gaan nie meer hierdie las van my maar net dra na die kerk, na die poorte, en die mooi poort nie. Nee, ek gaan hom inbring waar die lig van God oor hom kan skyn, in die naam van Jesus Christus, oor my kinders, oor elke omstandighede van my lewe, in hierdie gemeente en vir elkeen wat luister, tot eer en verheerliking van die Here. Staan op en loop, gryp hom aan die hand, sodat elkeen kan sien wie die Here is. Nie wie ek is, wie ons is nie, maar wat die Here kan doen. Hy is nog die wonderwerkende Here. Hy kan water gee in die woestyn. Hy kan riviere gee waar daar droogte is. Hy kan 'n stroom gee waar daar net klippe is. Hy kan vanmôre gee, ons hoef te spreek oor die doodsbeendere, en daarom spreek ek vanmôre, Here, ek wil nie vra, kan U nie, ek wil nie antwoord en ek wonder oor wat U kan doen nie, maar U kan vanmôre, oor elke doodsbeendere kan U lewe gee, en die vlees sal kom, daar sal oorwinning kom, dit sal 'n mag word, wat opstaan in die naam van die Here, 'n mag wat sal veg, Here, geen water sal ons oorstroom nie, geen vuur
sal ons brand nie. O Here, U sal die oorwinning gee. U sal die krag gee. Daar is geen besigheid wat sal ondergaan. Daar is geen omstandighede wat ons sal oorwin nie. Want Jesus is die God, halleluja. Hy is die ene wat hierdie lamman opgerig het. En hy kan elkeen se lamman in sy lewe oprig. Kan elkeen se lam omstandighede kan oprig vanmôre. En ek spreek daar die lewe. Ek spreek nie dood nie, maar lewe in Jesus naam. Tot die krag en die heerlikheid van die Here. Daar is niks vir God onmoontlik nie. Daar is niks vir die Here onmoontlik vanmôre nie. En ons eer U daarvoor. Ons loof U daarvoor. U sal vir Joan oprig. Soos U vir Jan opgerig het, sal U vir Barend oprig. U sal vir Lisel nuwe krag gee. U sal vir elkeen 'n nuwe lewe gee, 'n nuwe asem gee. Here, en hulle sal getuig oor wat God gedoen het. U sal vanmôre verskyn in die heerlikheid soos wat God dit kan doen. En ons eer U daarvoor. Here, elke vuurige pyl sal U verwoes. Elke krag, Here, sal U oorwin. Laat die leeu maar brul, want God is koning. Hy is die leeu in die stam van Juda. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Hy is die Here. En hy maak ons vanmôre nuut. Ons eer U, my God. Ons loof U en ons prys U. Dit sal so wees, want U is die begin en U is die einde. En U woord is die waarheid en sal nie ledig terugkeer nie. Nooit. Dankie Here dat daar nie almoes gevra sal word nie. Die Here sê ons sal geseënd wees. Sal geseënd wees in die stad. Ons sal geseënd wees in die veld. Ons sal geseënd wees in ons bakskottel. Ons sal geseënd wees aan tafel. Ons sal geseënd wees. Ja, die guns van die Here sal ons volg. Ja, ons bakke sal oorloop. Ons sal nie meer leen nie, maar ons sal uitleen, sê die woord van die Here. Ons is die kop en nie die stert nie. Ons is hy wat in beheer is. Want Jesus, Petrus het verklaar. Petrus het hier in hierdie wonderwerk gesê, dit sal nou anders wees. Dit sal nie meer soos wat dit was nie. Dit sal nie wees soos gister en eergister nie. En so sê die woord van die Here, kyk, ek gaan iets nuuts doen, sê die Here. Ons loof en ons prys U naam. Iets nuuts in elkeen se lewe vanmôre. Ek het niks, maar wat ek het, gee ek jou. In die naam van Jesus Christus van Nasaret. Staan op en loop. Ons eer U, ons loof U, ons prys U naam. Loof die Here, God almagtig. Amen en amen.